Jy is geroep om vrug te dra, so ook ek. En hierdie week het ons lekker gekuier en gesels oor Matteus 13 en hoe dit lyk wanneer my grond vrugbaar is. En wat kan ek en jy doen om seker te maak dat ons in vrugbare grond, ek wil sê dat die saad daar val. Nou wil ek vandag met jou lees 'n wonderlike gedeelte daar uit die boek van Johannes uit. En dis in Johannes hoofstuk 12, vers 24, waar Jesus sê, hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Wie sy lewe lief het, sal dit verloor. Maar wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. As hy nie in die grond val en sterf nie. En ek wil jou vra, het jy al gesterf vir die wêreld? Dit klink dalk vir jou snaaks. Christus sê, as ek en jy vir hom leef, dan is ons dood vir die wêreld. En hy's baie direk daaroor. En ek wil jou vra, waar is jy? Het jy in die grond geval en gesterf? Want as ek en jy nog nie gesterf het nie, as die dinge van die lewe vir my belangriker is as Christus. Nou daar's baie dinge wat baie belangrik is, maar daar's niks so belangrik soos Christus nie. Daar's niks so belangrik soos sy koninkryk nie. En dan sê hy wie sy lewe haat. En die idee wat Jesus hier kom indruk is, wanneer hy praat van haat is, dan sê hy, dit kan nie vergelyk nie. Daar's 'n ander gedeelte wat hy sê, jy moet jou ouers haat. Dan klink dit kontras teen wat hy vir ons sê, ons moet hulle lief hê. Maar wanneer hy dit sê, dan praat hy van in vergelyking met hom, wanneer ons hom lief het. Hy sê, ons liefde vir die wêreld en die dinge van die wêreld en die mense van die wêreld kan nie eers vergelyk word met ons liefde vir hom nie. Het jy al gesterf vir die wêreld? Het jy al opgestaan en leef ek en jy saam Christus? Met ander woorde, is ons werklik wedergebore? Of is die dinge van die lewe vir my nog steeds belangriker, meer aanneemlik? Is dit iets wat my nader aan die hart lê? En dit is die vraag vir my en vir jou vandag. Het ek werklik gesterf? En dis iets wat ek nie vir jou kan beantwoord nie. Ek kan dit net vir myself beantwoord. Want ek wil vir jou sê, net ek en die Here is bewus daarvan. Net ons weet daarvan. Maar het ek werklik gesterf vir die wêreld? Vir sy dinge? Vind ek my sekuriteit en is God my bron? En vind ek aanklank by hom en soek ek die dinge van sy koninkryk? Is hy die topprioriteit in my lewe? Of is daar dinge in die wêreld wat nog steeds vir my meer aanneemlik is, wat vir my meer aantreklik is? En daar is nie so 'n ding soos een voet in, een voet uit nie. As dit die geval is, dan beteken dit eintlik ek is in die wêreld. So het ek al gesterf, sodat ek kan groei. As ek nie in myself gesterf het nie, kan ek nie vrug dra vir Christus nie. Daar sal altyd iets wees wat inmeng. Of die vrug sal vrot wees, of die vrug sal wonderlik lyk, maar as jy hom oopmaak, dan is dit nie sappig nie, is nie goed nie, daar is nie voedingswaarde nie. So my gebed vir jou vandag is, mag ek en jy weet dat ek gesterf het vir die wêreld, dat ek dood is vir die wêreld, maar dat ek lewe in, vir en deur Christus. Dat ek lewend is saam met hom. Romeine 6 vers 3 sê, as ons saam met hom gedoop is ons gedoop in sy dood ook, maar dan het ons ook deel aan hom, in sy lewe en aan sy opstanding. So dit is my en jou storie, dat ons is dood vir die wêreld en vir sonde en vir al die slegte dinge, maar ons lewe en ons is lewend in Christus Jesus. Daarom kan ek en jy vrug dra, veel vrug dra, soos wat hy sê. Daarom kan ons hom verheerlik deur die vrug wat ons dra. Wanneer mense dit sien en daarvan eet en die voedingswaarde daarvan aantref, dan kan mense die Here verheerlik wat dit aan my en jou gegee het. Mag dit my en jou storie wees. Mag jy vrugbare grond hê. Mag jy dit deel met die mense om jou, dat hulle vrugbare grond sal hê. Dat ek en jy veel vrug kan oplewer. Vir een rede, om hom te verheerlik. Mag jy 'n wonderlike naweek hê. Die Here seën jou. Totsiens.